By u stil staan en die Here wil ons as volk vanoggend bemoedig. En terwyl die Here hierdie week het op my hart lê om oor baie bekende gedeelte met u te praat. En ek gaan vra dat u so saam op die bord gaan lees. En ek wil graag dat u net vanmôre hierdie prentjie in u gedagtes skep. Dit is Matteus 14 vanaf vers 15 tot en met 21. U kan saam lees of u kan dit so op die bord volg. Net soos wat u dit verkies. Hy sê toe dit aand geword het, kom sy disippels na hom en sê, die plek is verlate en dit is al oor die tyd, stuur die skare weg, sodat hulle na die dorpie kan gaan en vir hulle voedsel koop. Maar Jesus sê vir hulle hoef nie weg te gaan nie, gee julle vir hulle iets om te eet. Maar hulle antwoord hom, ons het net 5 brode en 2 visse. En hy sê, bring dit hier vir my. Toe gee hy die skare bevel om op die gras te gaan sit, en hy neem die 5 brode en die 2 visies, kyk op na die hemel, en dank, en nadat hy die brode gebreek het, gee hy dit aan sy disippels, en sy disippels aan die skare. En almal het geëet en versadig geword, en hulle het die oorskot van die brokstukke opgetel, 12 mandjies vol, en dit was omtrent 5000 manne, wat geëet het, buiten die vroue en die kinders. Here, seën hierdie woord vanmôre, wat ons het vanmôre met 'n hart sal ontvang, om te weet, ons ontvang die seën van u vanoggend. Here, hierdie woord wat u oor my gegee het, dat ons dit vanmôre sal neem ter harte, en dat ons sal weet, Here, u maak 'n weg, en ons sê vir u dankie vir dit, is my gebed, in Jesus naam, amen. Kan u indink, hier sit 'n groot skare en hulle is honger. Daarom kan ek jou gaan vra, ek wil by my kom staan. Wil jy vanmôre gebruik? Probeer nie om kom staan by my vanoggend. Julle is 2 disippels vanoggend. Prys die Here. Ek het nou nie met hulle gereël nie, so hulle is so bietjie op die spot. Maar ek kom vanmôre vir jou vra, as jy geld het in jou sak, nie genoeg vir almal vir 'n stuk steak en 'n stuk brood nie. R20 prys die Here. Probeer dat dit in jou sak vanmôre het, daar 'n paar rand ek sou vir die volk kan voed. Dis net 80 mense, my broer. 80 mense. Dan is dit presies soos hy disipel, hy sê, ek het net 'n bietjie. Hoe gaan ons hierdie mense kos gee? Ek wil vanmôre vir u sê, wat 'n geweldige gesig om te sien, dat hier sit 'n skare, hulle is honger. En die eerste situasie, verdeling van brode, kan jy gaan kyk en jy gaan net so staan, ek wil vanmôre eers vir u 'n demonstrasie doen. Eerste vermeerdering van brode, sit hierdie disippels en hulle is bekommerd. Weet jy wat is die verskil? En hulle het hulle broodjies en hulle het hulle visies. Prys die Here. Ek gaan vra dat julle asseblief hierdie moet deel vir die hele gemeente, almal moet versadig word. Dit lyk onmoontlik. 'n klein mandjie vol, dit lyk onmoontlik. Weet jy wanneer spesialiseer my God, wanneer 'n ding onmoontlik lyk? Ek wil jy moet vanmôre moed skep, dankie my broers, ek waardeer. Ek wil jy moet vanmôre moed skep, om te weet, die mens sien hierdie, maar God sien 'n skare wat gevoed word. Hierdie eerste vermeerdering van brode staan hierdie disippels, en hulle begin onder mekaar te redeneer. Probeer nou maar in Daniel het nou gewys, wat gaan ons maak? Gaan ons dit maar self eet, wie gaan kyk en wie gaan eet? Ek wil vir u sê, redenasie gewys sê hulle, dis onmoontlik. Maar terwyl die disippels met mekaar redeneer, en hulle sê, ons moet seker vir Jesus begin vra, wat is die volgende stap? Wat is die plan? En hulle begin Jesus sê, Here, kom stuur hierdie mense na die naby dorpe, sodat hulle daar iets kan kry, jy weet, die mens maak 'n plan B. Ons is ongelukkig 'n mens wat uitredeneer, ons soek 'n plan B en ons maak plannetjies en dit is goed en wel, God het ons gesonde verstand gegee om 'n plan B in plek te hê. Maar ek wil vir jou sê, God stel nie altyd belang in jou plan B nie, hoor. Wie nog nie 'n plan B nie, ek het al by tot 'n plan F gekom as ek by my sit. A, B, C, D, E, F. En dan gee ek eers oor. Maar weet jy hoekom ons as mens is bekommerd? Ons sit partykeer ons geloof in onsself. Ons sit
ons moet gaan in God se wil wees. Nou kom hier dieselfde disciples en Jesus vat hierdie brood en hierdie vis en hy breek dit en hy deel dit uit en hy sê voed. Nou wil ek vandag vir u sê, weet jy wat 'n wonderwerk was dit? Ek dink toe hy dit gebreek het, was daar nie. Dit was nie dadelik vermeerder en daar skielik klomp mandjies was en elke disipel het so baie gehad en hulle het uitgeloop en gedeel nie. Hy het so begin. Het soos hy breek en eet en die mandjie net nie leeg geraak nie. En dit het aangehou, en dit het aangehou, en dit het aangehou. Ek wil vir u sê, ek kyk so na die visies, daar was ewe skielik honderde duisende sterte en vinne nie, hoor, dit was dieselfde hoeveelheid, maar God het vermeerder dit wat daar is. Ek wil vanmôre vir u sê, u moet vanmôre besef, dat is die disciples, het 'n plan B gehad, hulle sê, Here stuur hulle dorpe toe, en dat ons hulle kan gaan koop. Ek wil vanmôre vir u sê, en 'n tweede gedeelte, net so hoofstuk verder, daar dieselfde disciples. Nou draai die prentjie om. Die disciples kom nie na Jesus toe, Jesus stel hulle op die proef en hy sê vir hulle, wat gaan julle hierdie mense gee om te eet? Hy wil kyk of hulle geloof het. Hy wil kyk, maar weet jy, nou is die omstandighede 'n bietjie anders. Daar is nie nou 'n dorp naby nie. Jy kan gewoon lees in die woord van God. Die woord van die Here sê, hulle was in die woestyn gewees. Daar in die woestyn is daar nie 'n winkeltjie nie. Daar is nie goue brood supplier nie. Dit is net die Here en die Here alleen wat kan voorsien. Ek wil vanmôre vir vrou wie sit en vanmôre in die woestynlande. Ek wil vir sê, ek het vir jou goeie nuus. God gaan vir jou voorsien vanmôre. Ver bo jou verwagting. Ek gedink ek wil ook regte vis vat. Maar ek dink dit vir goed is as almal na sardientjies ryk vanmôre met prys nie. Die seuns het nou met hulle standaardsessies ontgroening moes hulle elke dag 'n stukkie vis om hulle nek hang. Sê my seun, jy ryk nie so lekker nie prys nie. Maar ek wil vanmôre vir julle sê dat begin die brood te breek. En God vat dit wat min is. En hy maak dit baie. Vanmôre is daar 'n paar punte wat ek vir u wil uitlig oor hierdie gedeelte. En dat u vanmôre sal moet skep. Eerste vermeerdering was 5000 man sonder vroue en kinders. Wat van daardie 5 brode en 2 visies geëet het. Die oorskot wat oorgebly was 12 mandjies. Ek wil vir jou sê, dis 'n God wat in oorvloed voorsien word. Dis 'n God wat gee na mate die behoefte is. Weet jy wat is my so mooi? Daar word een keer gesê dat hulle moet optel en huis toe vat en verander gaan uitdeel nie. Weet jy waarom God wil gee na mate jou behoefte? Hy sorg nou vir jou, want hy wil hê môre moet jy weer nuwe vertroue in hom hê. Ons moet nie nog altyd sommetjies maak en dinge doen nie. Ek wil vir jy sê, die Here gee jou wysheid met alle liefde sê ek vanmôre, dankie dat jy jou wysheid gebruik, maar daar kom 'n tyd in jou lewe wat jy op God moet staan maak, wat jy moet sê, Here, in my hande is dit vanoggend, ek kan niks doen nie, ek kan nie my kragte, ek kan dit nie uitredeneer nie, my gedagtegange is te klein, maar weet jy wat is so kosbaar, wanneer God voorsien, dan is daar 'n deur wat oopgaan, en is 'n deur uit die troonsale uit. Ons staan woensdag aand hier, die Here het my 'n woord gegee, ons moes deure oopsluit, ek het 'n bos sleutels gebring, en ek het lint gebring, en ons het die woord van die Here sê, bind en onbind, so sal dit in die hemel wees. En ons broer staan hier so, en ek sê vir hulle, ek is bekommerd oor die kerk se finansies. Ek sê, kan ons nie 'n deur oopsluit, oor tou net opgestaan, en hy sê, kom ons sluit 'n deur oop vir die kerk se finansies. Sê, Here, ons gaan dit 'n geloof vat. Staan hier so, maar as julle was hier. Ons sluit die deur oop en ons bid saam. Donderdagoggend vroeg, Vrydagoggend vroeg, is daar 'n SMS die kom maar deurkoms vir die kerk uit 'n bron uit, wat geen mens daaruit kom. Is dit nie die God wat ons loof nie, weet nie, toe dit uit my hande is, en ek sê, Here, maar is dit genoeg? Hoe kan dit genoeg wees? Ons het soveel verantwoordelikhede, so sê die Here, daai visies en daai brood, ek sal dit vermeerder, ek sal gee vir God se huis, ek sal vir die mens voorsien, ek sal vandag 'n deur oopmaak vir jou. Dis 'n paar dinge wat ons moet leer uit hierdie saak. Jesus stel nie belang in jou plan B nie. Dis nommer 1. Toe hulle sê gaan winkel, toe sê nee, voed julle hulle.
Hy stel nie belang in jou plan B nie, hoor. Of vanmôre vir jou sê, finansies. Weet jy hoe maklik is dit wanneer jy in die verkorsing raak? En ons hardloop na die bank toe vir 'n lening. 'n Plan B, dit kan goed en wel wees, maar jy druk jou eintlik dieper in skuld vanmôre. So maklik kom die mens op 'n plek wat hy 'n plan B soek. Môre voel jy, Here, my mandjie is leeg met my tydelike omstandighede. Net vanmôre dalk huweliksprobleme en jy sit en jy sê, Here, dit wat ek het om te bied, dis te min. Môre wil ek vir jou sê, gee net wat jy het. God wil vanmôre vir jou sê, dit wat jy het, sal genoeg wees, want dit is wat die Here voorsien. Vanmôre sit jy in jou werksomstandighede, weet jy hoeveel mense gaan deur moeilike omstandighede by werke. Dit is so jammer, jy spandeer amper die meeste van die dag by jou werk, en dan sit mense ongelukkig. Mense soek jou ondergang, mense trap mekaar. Die wêreld kyk neer op jou. Mense sit in omstandighede volg. Jou plan B is, ek sal maar net iets anders kry, ek sal iets anders soek. Maar weet jy wat, wanneer jy in die woestyn is, en dan kom jy aan 'n deurbraak nie. Dis wanneer die Here vanmôre vir jou sê, ek gaan vir jou 'n weg maak. Soms is dit maklik om te sê, Here, ek het daar 'n plan B, daar's 'n winkel. Vanmôre laat toe, God toe dat jy in die woestyn kom, sodat ons die getuienis kan kry, en dit wat die Here van ons wil. Vanmôre vra ek vir jou, wat was jou plannetjies al? Wat was jou plannetjies al? Ek wil vir sê, ek het al baie planne gemaak, hoor, dankie Here, nie almal het deurgekom nie. Maar dit sou 'n ramp gewees het. Ek het lank geweier oor die bediening, oor 'n plan B. Ek het my vrou gesê, weet jy wat was my plan B, dis my hartseerste van alles. Ek het vir my ouers blyplek gegee, en bly daar, en hulle bly in die huis. 10, 11 jaar terug toe die Here later om die eerste keer kontak en sê, gaan bediening toe, die Here lei, dat jy het 'n mooi roeping ontvang gaan. Weet jy wat was my plan B? Ek is 'n mede-pastoor by die kerk, ek sal raai, ek sorg vir my ouers, die Here sal vir my verstaan. Weet jy hoe maklik gebeur het, dat jy 'n plan B het, dat jy dink, dis nie volmaak om God het 'n ander roeping moet hê. Ja, soms moet ons in die woestyn geplaas word. Ek het altyd gesê, hoe gaan my ouers, hoe gaan hulle, waar gaan hulle heen, ek kyk na hulle, die Here voorsien, my sussie bou om 'n mooier woonstel as ek vir hulle kon gee, en hulle bly by haar. Ek wil vir sê, uit my hande, toe ek in die woestyn kom en kyk hoe lyk dit, ek sit 'n jaar lank amper met 'n huis, my ouers is in die woonstel, kan nie die huis uit verhuur nie. Niemand wil 'n huis verhuur, waarom mense in die woonstel bly, nie veral as die eienaar se ouers is. Ek sit in die woestyn, ek moet 'n paaiement betaal. Maar die Here sê, weet jy wat, ek sal vermeerder dit wat jy vanmôre in jou mandjie het. Vanmôre voel jy, Here, ek het nie eers my visie of 'n broodjie nie, ek het net 'n paar krummels, ek het vir jou goeie nuus. God gaan vermeerder, sodat jy genoeg kan hê in oorvloed vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou vra, wil jy nie vanmôre net so 'n bietjie terugsit en na jou omstandighede kyk en sê, Here, ek sit regtig in 'n dilemma, maar vanmôre gaan ek my alles oorgee aan U. Weet jy wat het gebeur? Daai seentjie wat die broodjies gebring het, hulle het nie eenetjie terughou vir sy eie lunchtyd nie, hoor. Hy het nie eenetjie terughou omdat hy vir homself moes sorg nie, omdat hy bekommerd was nie. Hy het alles gegee wat hy het. God vra vanmôre, ek gee dit jou alles vir hom vanmôre, en die sluise waarvan die hemel sal oop getrek word oor sy kinders vanmôre. Ek gee vanmôre die Here loof en lofpryse. Amen. Tweede ding wat Jesus doen, hy neem hierdie goedjies. Weet jy wat is so kosbaar?
Hierdie garsbroodjies was die eenvoudigste vorm van 'n voedselbron. Jesus het nie gesê, hoor ek soek vir hierdie volk die beste nie. Hy het gesê, ek gaan hulle behoefte voorsien. Ons mense het partykeer verkeerde, in die Engels sê dit mooi, mindset. Ons soek luxury, terwyl ons met die witbrood onder die arm sit. Vanmôre moet ons versigtig wees, dat ons nie onsself so in ons gedagtes oorreed, dat ons eintlik armoede het, en dan sit ons eintlik in oorvloed nie. Dit is eintlik 'n dierles, want soms sit ons met meer as genoeg, en ons kla met dit. Dan bid ons sê, Here, maar wat van die, hoekom die? Dat word nie vermeerder nie, hoekom nie? Die Here het ergens gesê, jy gaan met R1 miljoen in jou bankrekening sit, omdat jy vra vir dit nie. Ek wil vandag vir jou sê, hy het gesê, hy gaan voorsien aan jou behoefte, dit wat jy nodig het. Vandag wil ek vir jou vra aan Jesus, hy neem dit. Eenvoudige garsbroodjies, nie op het neergekyk nie, hy het geweet in jou eenvoud, sal hy vermeerder. Bring jou laaste bietjie vir hom vanmôre. Weet jy wat is die mooiste deel van hierdie Jesus leer ons? Die derde punt wat ek wil uitlig, hy dank oor dit. Wanneer u dank oor u voedsel, dan spreek jy 'n seën oor dit uit. Ek wil vanmôre vir u sê, en ek wil 'n bietjie met u praat oor dank, en ek het al 'n vorige maal gepraat oor dankbaarheid. Maar vanmôre moet ons by 'n punt uitkom, dat ons dankbaarheid het vir wat ons het. Daarom het jy gesien, Jesus het gesê, dis eenvoudige garsbroodjies, Vader gee vir ons beter. Hy was tevrede met die eenvoudige broodjie en die visie as voedsel. Môre moet ons dalk net weer leer, dat ons weer kan dankbaar wees vir wat ons het. Weet jy dat jou voertuig doen presies dieselfde werk as jou ander se Porsche en die ander se voertuig? Weet jy dat die klere wat jy dra doen presies dieselfde as wat die ou wat 'n Nijmegen kan hê? En jammer nou vanmôre moet jy vir die Engels, is net makliker om dit uit te druk. Weet jy dat jy vanmôre jou skoene wat jy aan het, ag, ek wil vir jy sê, gister het ek so glimlag gekry, ek is by 'n sportbijeenkoms en die kom so 'n jong man aan my toe. Hy sê, oom, wat dink jy van my tekkies? En ek kyk so, ek sê, dis mooi. Hy sê, ek het op Timo gekoop. Wel, ek wil vir jou sê, Timo of nie Timo nie. Hy is trots op dit wat hy het. Ek wil vir jou sê, dit loop op dieselfde pad wat ek loop, daar is geen verskil nie. As jy in die graf beland, of het Timo is of Eckers of Alkel, jy het skoene aangehad, maar 'n dankbare hart is dit wat God vanmôre van jou vra. Ek praat eendag met 'n man, en terwyl sy vrou afsterf, 'n man wat terwyl al was, of is, en uit genoeg, en terwyl sy vrou afsterf, na 'n klompie jare, sy getroude lewe, baie jare getroud gewees, en hy stap in sy huis in, ewe skielik het hierdie meubels, wat so stoggerig was, geen waarde nie. Skielik dit wat hy en sy vrou jarelang voor gewerk het vir hom leeg geword. En hy sê vir my pastoor, ek besef daar, ek het so baie jare gejaag na verkeerde goed. En ek sê nie vandag is verkeerd om mooi meubels te hê nie, dankie Here as die Here jou seën met dit. Maar wat ek vandag sê, ons moet oppas dat ons fokus nie verkeerd is. En dat ons so fokus op iets, dat ons vergeet om dankbaar te wees vir die bietjie wat ons het. En Jesus kom en hy dank oor hierdie goed, oor hierdie kos. Terwyl hy daaroor gedank het,
Wil ek vir julle sê, was daar seker 'n klomp ongelowiges in daai gehoor? In daai skare. Ek het tyd gelag hier binne. Ander het hulle koppe geskit en gesê, daar's fout. Ek dink die disippels self het gesê, ons het al baie wonderwerke gesien, maar hierdie een, hy gaan nie koek vat. Maar weet jy wat? Toe daai mandjie begin, en hulle deel hy, en die oor begin groot word, en die opgewondenheid wat plaasvind, want ek verseker, is daar iets anders in hierdie gehoor. Toe begin monde wat gelag het stil word, toe begin daar mense wat gedink het, dis onmoontlik, het geloof bou om te sê, dis moontlik. Ek sê vanmôre weer vir u, by my God is alles moontlik in hierdie wêreld. Wil jy nie vanmôre die Here aanbid? Wil jy nie vanmôre die Here aanbid? Wil jy nie vanmôre aanbid? Wil jy nie vanmôre die Here aanbid? Die 9de jaar ek het baie met sport gepresteer op skool, my ouers, net my pap het gewerk, my mommy was 'n huisvrou gewees. Was nie altyd eers genoeg vir al die toere nie. Julle weet pas hoe gaan dit met die toere in die kers. Wat sê my mammy vir my? Die Here sal voorsien. Ek onthou wat se jaar of ek start eet of matrikus nie kry weer nasionale klere wat ek moet gaan koop in 'n toer en ek kry 'n bordvorm. Ook maar skaam om by almal te gaan bedel vir hulle. Maar ek doen maar soos ek kan. My mammy sê vir my, weet jy wat, die Here lê op haar hart, ons moet aan die slaghuis toe gaan. O Mario, sy pap het nog geleef. Ons slaghuis, ek moet so toe gaan, ek het hom gaan vra. Op my skaam stap ek daar in. Terwyl ek daar instap, sê man, wat nie is die Here dien nie. Ek sê vir my, ja, natuurlik. Betaal my hele toer, betaal alles en ek gee vir my spending man. 'n man wat in die wêreld is. Ek wil vir julle sê, God voorsien deur bronne wat ons nie altyd verwag nie. God voorsien, ons kyk so soms uit die oë van 'n mens en dink ons Here, hoe en waar. Ek het al so gekyk dat ek wie gewaag en hierdie getuienis vandaan kom. En my vrou vandag my getuienis, elke keer wanneer die Here deurkom, is dit uit 'n bron wat ek nie verwag het nie. Want waarom? Die woord van die Here sê, moenie staat maak op die hand van 'n mens nie, maar maak vanmôre staat op God. Weet jy wat, ons as ons kyk na iemand of 'n besigheid of iets wat ons gaan sien, ek wil vir jou sê, dan maak jy staat op daardie, want is jou hoop en jou geloof. God sê, hy voorsien deur wie hy wil, wanneer hy wil, en hoekom hy wil. Ek wil vanmôre vir jou vra, moenie vanmôre kyk en sê, Here, hoe en waar nie. Sê, Here, ek sê dankie, soos wat God so nou Jesus gedoen. Dankie vir die getuienis, dankie vir die deurkoms, dankie vir wat u gaan doen. Ons as mens moet leer om dankbaarheid te hê. En Jesus dan, weet jy wanneer het hulle nie gedank nie nadat hulle klaar geëet het, sê toe dankie vir wat vermeerder het nie. Voor die tyd het die dankbaarheid gekom vir dit wat ek gesien gaan gebeur. Dis 'n einde. Dis geloof. In die begin van die maand sê Here, dankie vir einde van die maand dat ons kerk se finansies klop. Ja, wanneer sien ek dit? Hoor jy wat ek sê? En ek weet nie, vanmôre praat die Here met mense, ek ervaar dit in my gees, God is besig om te beweeg in die kerk gewoon. Dat jy vanmôre kan moed skep. Voor die tyd dankbaar wees, is wanneer ons moet voor die tyd, Emma, want weet jy wat sy voor die tyd is, dan beteken dit nou sit uit my hande uit, Here, ek sê dankie vir wat gaan kom, ek sê dankie vir die getuienis wat gaan deurkom. Ag, jy weet, ek wil sien, as ek genoeg miljoene gehad het vir elkeen gegee, ek het ongelukkig nie, maar wat ek het Jesus vanmôre. Ek wil vir sê, en hy gee oorvloed vanmôre. My geld gaan klaar, op God se seën raak nie klaar nie, hoor. Die seën van die Here is vandag hierso. Ek het vanmôre vir jou visie en 'n broodjie gebring. Wanneer jy dit gaan vat as manifestasie, dan gaan jy sê, Here, ek maak vanmôre my behoefte aan U bekend. Ek weet wat U gaan voorsien. Ek weet, ek gaan grondste optel. Ek weet, dat U is dankbaar.
moet soms so 'n bietjie kyk na wat jy het, en kom jy eintlik agter, weet jy daai werk waaroor jy klaar, iemand begeer hom. Daai huis waarin jy bly, wat jy so sê, dis ou krop, iemand wil hom graag hê, hoor, tyd niks. Daai stoetstukkende skoene wat jy aan het, dat so 'n bietjie seer maak as jy loop, daar's 'n ander ou op straat, het nie so 'n paar skoene aan nie. As jy vanmôre so in jou beursie kyk en jy sien net R20, daar's 'n ander ou wat se beursie leeg is. Vanmôre vra ek vir jou, het ons die rede tot dankbaarheid? As ek vanmôre moet vra, wie het nie hierdie week geëet nie? Dink ek nie gaan ons se hand sien nie. As mense wat daar nie. Ek praat met die skool, nou dat die skoolhoofie gehad is 'n vriend. Jammer ek preek nie vanmôre vir die openbaringspreek nie. Ek wil vanmôre nie vir 'n boodskap bring dat ons net weer vanmôre kan besef. Ons het 'n rede vir huiswerk. Ek praat met die skoolhoof. Hy sê daar is ongeveer altyd so 30, 20, miskien 40 kinders in die jaar in die hele skool wat behoeftig was. So ek getal, miskien sister Annette weet, ek is nou nie seker, maar hy sê nou van ek oor die 250 kinders al. In 'n enkele skool wat nie meer daagliks 'n supply van kos het op die tafel nie. Ek kan praat van 'n kwart van die skool ongeveer. Weet jy skokkend is dit? Of vandag wie van ons klaar? Vandag wil ek vir jy sê, kind van God, al wat die Here vra, jou bietjie wat jy het, wil hy vandag vir jou vermenigvuldig. As jy bekommernis het oor jou kinders, gister vertel iemand my by die jeugskei oor universiteitskostes en die bekommernis daaraan verbonde, en ek dink so myself, ons het ook 'n paar mense in ons gemeente by daai situasie. Of vandag vir sy God sal voorsien. My God het nie wit broodjies nie, elkeen is vanmôre onder dieselfde vlek, onder dieselfde kant. So ja, goeie Here skep môre, God gaan voorsien. Vanmôre moet ons weet, Suster Karen skep vanmôre. Vanmôre is die visie sien en die brood, maar ons moet op net eers die terugstaan uit dankbaar. En vanmôre sê, die vierde punt, toe hy klaar gedank het, toe vat hy die breek het dit. Vanmôre wil Jesus sê, daai bietjie wat in hierdie mandjie is, want jy twyfel het, maar het genoeg vir jou in die huis gegee. Hy breek dit, as prins. Weet jy waarom? Is so 'n bietjie. Hoeveel kan my visies toch gemaak het? Of het nou heel is of het gebreek is, ek dink breek lyk nog erger. Want jy tel so met die stukkies en sê jy, hier is nou ook plus te min. Vanmôre wil ek vir jou sê, God, wil vanmôre dit breek, sodat die getuienis groter gaan word. Hy laat dit uitdeel, punt nommer 5. Terwyl die disciples eerste die ongelowiges was, hulle dink aan plan B is, Jesus dink aan 'n wonderwerk. Die disciples begin onder mekaar. Ek wil vir julle sê, toe hulle klaar is en hulle begin daai brokstukke optel. Kan jy dink hoeveel trane het daar gevloei? Om te sien God kan voorsien. Weet jy hoeveel trane het gevloei om te weet dat God het voorsien 12 mandjies vol. Dis oorvloed hoor. Ek wil vanmôre vir jou sê, en die woord van die Here praat, hulle versadig geëet. Nou was nie net 'n hapie, jy net gekyk nie. Jy raak tyd in die huis, is daar 'n stukkie koek oor, kyk ons 3, die gaan eet en die gaan kyk. Hy was nie so nie hoor. Is al 3 gekry en ons nog oor, prys die Here. Vanmôre wil ek vir julle God wil voorsien. My man is nou op baie eetstaar en ek kry niks meer die prys die Here. 12 mandjies. Ek dink dit was sulke mandjies. Ek dink nie dit was sulke mandjies, dit was mandjies van 5000 mense het kos gekry. Weet jy, ek sit en dink,
Hoe snaaks is die mens leer 'n mens eintlik 'n les daar die skare. Hulle is honger, maar hulle mors nog steeds. Het jy al daaraan gedink? Hoekom was daar leftovers? Nooit van julle sê dit opgetel, so was nie teruggegee nie. Wat meer is wat ek kan gebruik. Prys die Here. Mense maak. Weet jy wat soms laat God toe, dat die getuienis soveel groter word deur dit. Vanmôre vra ek vir jou, doen so 'n bietjie huiswerk volgende. Die Here wil ons sien. Ons staan baie keer in ons pad van ons eie voorsiening. Dan die laaste punt. Hulle tel in oorvloed. Vanmôre sê ek nie 'n disipel nie. Ek is maar 'n pastoor Leon, 'n instrument. Met 'n paar visies. So marshmallow visies die gewonder het prys die Here. En 'n broodjie, 'n nagmaalbroodjie wat ons gewoonlik bak. En ek gaan vanmôre hier oor dank die Here, sê Here vir behoefte vanmôre in hierdie kerk. Jy kan vanmôre jou behoefte noem. Hoor. Soms dink ons kan nie iets vir die Here vra. Ek het al soveel getuienisse. My moeder is eendag baie lus vir 'n sekere chocolate. Maar daar is nie geld. Sy sê vir haarself, ek kan nie die Here dit vir haar, dis luxury. En sy het net die begeerte. Daai oggend stop iemand by die pastorie. Sy sê, die Here lê op haar, wil jy die chocolate gee, presies dit wat sy gevra het. Weet jy waar? God ken die hart van die mens. Ons is baie keer so bang om te sê, Here, ek wil nie voorbarig wees nie. Soms wil God hê ons moet so 'n bietjie, ook net so 'n bietjie autoriteit kry. Daar's 'n verskil tussen voorbarigheid en autoriteit. Om te sê, man, ek is 'n koningskind, ek kan beter kry. Ek kan beter verwag as wat ek het. Ek hoef nie swaar te kry soos wat ek swaar kry. Ek het al baie gesê en ek sal dit baie sê. Sê skam om vanmôre arm te wees nie, dit is ongemaklik. Vanmôre wil die Here jou optel. Sodat jy vanmôre weer nuwe moed skep. En ek gaan vir elkeen uitdeel vanoggend. Terwyl ons hierdie gaan uitdeel, wil ek jy moet vanmôre hierdie visiebrood vat, as jy hom wil bære, kan jy hom bære, maar as ek eers eet, dan kom hy. Dan sê ek, Here, hier is my behoefte. Ek gaan hom opeet, en los so 'n klein stukkie oor, en sê, Here, dankie vir die oorskot op, prys die Here. Jy het jou versadig vanmôre. Is jy opgewonde vir wat die Here gaan doen? Die Here maak van 1 en 1 2, hy maak van 1 en 1 11. Vanmôre wil ek vir jou sê, Jesus wil vir jou sê. Of jy vandag in die woestyn sit, of jy vandag wel in staat is om 'n plan B te hê. Dit maak nie vandag saak of jy 'n plan B het of nie, of jy so ver agter is dat jy in die woestyn is, ek dink om Routini, so ruk terug, daar waar hy bly, verkoop hulle die plot. Hy werk op hy plot, hy bly op hy plot. Dit is baie vir hom gebeur. Routini die Here vir jou voorsien. Die nuwe ou wat die plot koop, hou vir Routini aan, hy het nog steeds sy blyplek en sy werk. En die Here vir hom 'n mansion gegee. Maar die visse en die brood is genoeg vir dit wat sy behoefte was. Verstaan nie wat ek vandag vir u sê, God wil vanmôre aan jou behoefte voorsien, dat jy sal sê, Here, ek het nie gedink dis moontlik nie. Vanmôre sien u net dit, om 'n skare te voed. God sien vanmôre genoeg. Vir elkeen. Kom ons buig ons hoofde. Vader, hierdie woord vanmôre wat u vir my gegee tot bemoediging vir u volk.
Laat ons sal moed skep vanmôre. Laat ons sal vat en sal eet en versadig word. Met die Here weet dat U gaan voorsien. U is die kenner van die hart. U is vanmôre die een wat gaan voorsien, U is die een wat die deure gaan oopmaak. Here, my tema vandag is, hoe kan dit genoeg wees? En die antwoord is, wat my God maak het genoeg. En Here, ek wil vanmôre hierdie seën afbid oor hierdie gemeente. En ek sien vanmôre die banke is leeg, baie is vanmôre beroof om hulle seën te kom vat. Maar Here, vanmôre weet ek dat U is die voorsiener. En ons dank vanmôre vir die bietjie wat ons het. En ons vra om verskoning vir die ondankbaarheid wat ons het, Here. Ons as gemeente vra om verskoning vir daar waar ons kort skiet. Ons gemeente vra om verskoning omdat ons klaar met 'n wit brood onder die arm. Ons vra om verskoning vanmôre omdat ons baie keer onsself vergelyk met 'n ander een. Maar Here, help ons dat ons vanmôre sal besef elke broodjie en elke visie is genade uit U hande. En ek vra dat U vanmôre hierdie sal seën in ons midde. En ons sê vir U dankie vir dit. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Ek wil vra of die orkes gaan vorentoe kom terwyl ek uitdeel dat ons weet ons het om nog nie geoefen nie. Wat sê mooi aanbidding die titels My God Can Do Anything daar. Ek weet nie as ons kan sing. Baie dankie julle. Kom ons sing dit so saam as orkes. Dat ons vanmôre geloof kan kry. My God can do anything. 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 Wat vanmôre nuwe moed. Blydskap vanmôre in die Here. Om te weet God gaan voorsien in jou behoefte vanoggend. Dat hierdie manifestasie, hierdie profetiese aksie wat ons vanmôre is nie sommer net ligtelik nie. Die woord van die Here is so bekend reeds. Dankie geliefdes, ek kan maar speel. My God can do anything, anything. My God can do anything. He made His earth and all its fullness, and all the time shall bring. My God
môre saam dat God vir julle behoefte gaan voorsien. Here, dankie dat U die voorsiener van behoefte is. Dankie Here dat U vanmôre gedeure oopmaak. Dankie dat U vanmôre getuienisse gaan gebore laat word. Dankie Here dat ons gaan terugkom en sê, toe ons in die woestyn was, het U vir ons deurgekom. U kom toe al die lof, U kom toe al die eer, is my gebed in Jesus naam. Amen, amen. Kom ons loof hom. En ons prys hom. Amen. Skep vanmôre nuwe moed. En weet dat God gaan voorsien. Amen. Dan mate die behoefte is. Tot sover vanmôre.